Hallo julle in en ommers. Vandag gesels ons met Paul hier by The Works in Vredenburg. Nou hierdie jong man het 'n plan. Hy help ieder en elk, of jou kar nou in die see vasgesit het soos die groot trokkie binnekant en of jou kar net 'n diens nodig het. En daarvan kan ek getuig. Hy het net so 1 2 3 die Fiat uitgesort en ek was weer op die pad. So kom ons gaan hoor gou waaroor het ons twee lekker gesels. Mooi loop. Goeiedag julle in en ommers. Ek kuier vandag hier by Paul van The Works en hy gaan ons bietjie vertel wat doen hulle alles in hierdie werkswinkel. Hallo Paul. Hallo Tannie. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie self. Ons kuier lekker hier by jou, né? Ek ruik net olie en grease en sulke goed, né? Teken hier word gewerk. Hier word gewerk, nou ja. Gaan jy vir ons net so vinnig vandag vertel soos by hierdie klein Chevy, wat doen jy hier? Wat is fout met die voertuig? Ag wel, dis eintlik 'n klein werkie. Dit is maar net die starter wat ons nog moet afhaal, maar ja, soos julle kan sien, dit is maar bedrywig hier binne, so ons kom nie by alles vandag uit nie, maar ja, ons sal nog by hom kom. OK, en vertel gou vir my hier, want ek sien hier is 'n groot ongeluk. Die engine lê op die grond. Ja, hy is besig om hom uit te haal. So ja, dan gaan ons nou net sy top en sy blok instuur vir engineering. En ja, wanneer hulle klaar is met dit, dan sal ons alles weer mekaar sit en terugsit. Soos ek gaan nou die term gebruik van die blok moet nou geskiem word en al daai goed. So Ja. Jy doen nie alles hier nie, jy stuur party goed weg. Ja, nee, die engineering werk laat ons doen. Ja. Die meganiese herstelwerk en so doen ons self. Maar ja, ons Lyk vir my jy doen alles. Ons doen alles en ja, soos ek al gesê het, as dit wat ons nie kan doen nie, laat ons doen, want ons ken mense so. Mense wat dit professioneel kan herstel. Yes, wat nou ons sien ek Coastal Hire staan ook hier so by jou. Ja. Ek wonder wat doen hulle vandag hier? Moet hy ook 'n bietjie gediens word? Dit was net 'n diens, ja. Ons het Ja, hom net gediens. So jy, as hulle nie meer in hulle werkswaarborg is nie, dan kan jy die voertuie diens ook sommer net hier by die Works. Ja, ons doen alles net hier. Net so, net so. En dan sien ek daar staan twee motorfietsse. Ja, dis my stokperdjie so. Wat maak jy met hulle? Jy diens hulle ook hier, kan mense hulle motorfietsse ook bring? Ons werk nie motorfietsse nie. Werk jy nie met Nee, ons werk nie motorfietsse nie. Ons bly maar by die karre en die trokkies en bakkies en maar motorfietsse doen ons nou nie self nie. En hierdie mooi silwer Isuzu, wat is fout met hom? Ons het sy klats gedoen. Ons wag net vir die parte en dan sal ons alles weer terug aan mekaar sit en dan sal hy ook hier uit wees. En dan het nie nou net 'n nuwe baba vir jou ingekom. Ja. Wat is sy probleem? Nog 'n diens. Nog 'n diens. Dis nog 'n diens vir die So dis dag, ook 'n groote werk. Nie diens is mos 'n klein woordjie, DIENS, soos 'n klein werkie. Nou ja. En hierdie Toyota wat hier so staan, hy het nie eens meer wiele aan nie. Ja, hy is 'n bietjie van 'n groter probleem gewees. Ons het hy was in die seewater gewees vir so 3 ure. So ons het al die seals, al die bearings, al die olies vervang en ja, brieke gedoen, handbrieklyne, bietjie olie ingesit en Nou waar het dit nou gebeur? Dit was in Jacobsbaai. O, ek het gelees van die jong man wat hom moes gaan uittrek het. Dis is dit hy. Dis hy, Ja, ons moet 'n bietjie mooi foto's van hom neem, want hy is mos nou al by Marula Media ook gedraai hierdie bakkie, né? Maar hier staan hy nog. Hoor jy, sê vir my, jy het geen voorkeur van spesifieke voertuie wat jy regmaak nie? Nee, wat ons probeer aan alles werk. Ons het ook 'n diagnostic tool wat ons diagnostic toetse kan doen. Ja. Op al die voertuie. Ja. So ons doen dit ook. So ja, ons probeer maar aan alles werk. Nou ja, fantasties. Julle, ek het op 'n stadium gesukkel. Ek het so 'n Fiat 500cc gehad en niemand kon my help nie. En ek het my voertuigie gebring hier na Paul toe en dit was nie 'n dag nie. Toe het hy vir my gebel en gesê, Tannie, kom haal jou kar. Dis reg. Nou ja, is dit lekker woorde om te hoor. Tannie, kom haal jou kar, né? Paul, ons wil vir jou sê baie dankie vir die tyd wat jy afgestaan het in jou besige skedule. Soos julle kan sien, is die man besig. Waar is jou werksplek geleë? Ons is in Vredenburg, Joubertstraat nommer 4. Ons het Januarie maand die kant toe geskuif. Ons was voorheen in die Hoofstraat gewees, maar ons het Januarie die kant toe geskuif en ja, ons beplan om 'n lang termyn hier te bly so. Nou ja, daar het julle dit. 'n Vredenburger, né? Jy is van Vredenburg. Ek is van Vredenburg. Wat besluit het hy gaan nog 'n lang tyd hier bly. Vir ons is dit goeie nuus. Nou ja, dankie, Paul. Plesier, dankie. En mooi loop.